Volg die leiding van die Heilige Gees, bly in die volle waarheid. Bly in die volle waarheid. Paulus sê, sit die gordel van waarheid aan. Nou, wat Paulus hier besig is om te beskryf, is hy beskryf 'n Romeinse soldaat. So julle gaan sien, die Romeinse soldaat gaan die hele tyd hier voor opkom. Efesiërs 6 vers 14 sê, bly dan op julle pos toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe. Nou die gordel het min of meer so iets gelyk en dit was 'n typiese Romeinse soldaat se gordel. Hy het om die lyf gegaan en hy het hierdie strips, leerstrips gehad wat so afgehang het. En wat beteken dit om in die waarheid te wees? Wel, hierdie is meer toegepaste waarheid. Hierdie is meer toegepaste waarheid. Dit gaan oor integriteit. Dit gaan daaroor dat dit wat binne is, is dit wat buite is. En ongelukkig is dit so, baie kinders van die Here, baie mense, hulle bely, hulle ken die Here, hulle bely hulle is lief vir die Here, maar hulle lewe wys dit nie. Met ander woorde, hulle lewe stem nie ooreen met wat hulle doen nie. Maak dit sin? Nou, integriteit is 'n belangrike deel van ons, want die vyand wil jou getuienis diskrediteer. Wat dink julle gaan met my kinders gebeur as ek hier een ding preek, maar by die huis het ek 'n ander lewe? Dink jy hulle gaan dink ek dien die Here? Wat dink julle gaan gebeur as ek een persoon sonoggend by die kerk is, ek doen alles hierso en ek's mooi, maar hierdie week vloek ek my werkers? Dink julle dis hoe dit moet wees? Julle verstaan, hè? So die waarheid is 'n toegepaste waarheid. Nou, die gordel het twee basiese dinge gedoen. Eerste ding, hy het alles bymekaar gehou. En net so, om in die waarheid van die Here te, om in die waarheid van die geloof te lewe, hou my hele lewe bymekaar. Dis 'n holistiese ding. Dis nie 'n eensidedige ding nie, dis my hele lewe. My hele lewe is deurdrenk met die waarheid wat ons nou gaan kom met die woord. Ons gaan nou meer daaroor uitbrei. En die tweede ding wat dit doen is interessant, is julle sien daai leerstrips wat so hang, hè? Julle sien dit daar? Daai ek weet nie wat Afrikaans vir studs is nie, maar dit is al die oorloë waarin hy gewen het, waarin hy deel was van die groep wat gewen het. So met ander woorde, wanneer 'n ou daar aankom en hy het 'n klomp van daai goed, dan weet jy, hierdie ou is 'n gevaarlike ou, hoor. Hy verloor nie maklik nie. Nie soos ander mense wat ons ken. Nie, maar dit het nou niks met dit doen nie. Ek moet nou versigtig wees om nie van die pad af te gaan nie. Ek en jy moet elke dag kies, nie net met ons mond nie, maar met ons lewe Jesus te volg, toegepaste waarheid. Maak dit sin. En hier is die ding, you can talk the talk, but can you walk the walk? En dis wat die Heilige Gees my en jou oproep. Hy roep ons op om soos Jesus te wees. Hy roep ons op om Jesus te volg. Dis die begin van die oorlog waarin ek en jy is, om 'n keuse te maak, om ons eie kruis op te neem en om agter Jesus aan te stap. En dis die eerste vraag wat ek jou wil vra. Het jy al daai besluit geneem? Het jy al jou kruis opgeneem en volg jy Jesus met alles wat in jou is? En is alles in jou lewe ondergeskik aan die feit dat Jesus vir jou in die kruis gesterf het? Gordel van waarheid.